Gebruik om daai neer te skryf. Dit gee vir jou koolstofdioksied en water. Hoe gaan jy nou weer hierdie balanseer? Eers kyk jy na die koolstowwe, 3 aan daai kant, 3 aan daai kant, 6 waterstowwe, hier moet 3 vooraan wees. Dan sien jy voor water is 'n onewe getal, wat beteken jy moet regdeur maal met 2. Nou check jy 6, 6, 12, 12, 2 plus 12 plus 6 gee vir jou 18, so jy moet 'n 9 vooraan wees, né? Nee? Dit was huiswerk geweest, né? Nee? Wat is fout? Jy het my sê as ek verkeerd is, hierdie ding doen ek nou. Kyk jy meer nou by my memo's nie. So. Het is nie saam met jou vriend. Was dit huiswerk? Dit was huiswerk geweest. Dit was so lank terug. Dit was so lank terug, jy is 100% reg. Okay, dan in hierdie ene sien ons nou het ons pentaan aan, o jene, ja, aan, alkane, pent beteken 5, 12, goed, sjap, dit en dit. 5 koolstowwe, 1 koolstof, 5 vooraan. 12, so jy moet 'n 6 vooraan wees. 6 is 'n ewe getal, so jy hoef nie regte deur te maal met 2 nie. Nou kyk jy net na die suurstowwe, hier is 2 en aan hierdie kant is daar 10 plus 6 gee vir jou 16, so jy moet 'n 8 wees. Nou kom ons sê vir een of ander silly rede, het jy gaan regdeur maal met 2. So jy het gekry 2, 16, 10 en 12 ten einde van die dag. Dit sal verkeerd gemerk word, want jou verhoudings, jou eksponente daarvoor, moet in hulle eenvoudigste verhouding wees. Okay, so as jy ooit goeders balanseer, 'n vergelyking balanseer, gaan check net, kan jy nie dit net vereenvoudig nie. Okay, die laaste ene is hexyn, want hy behoort aan die alkyne, so daar is 'n algemene formule. Jy kry koolstofdioksied en water. So om balanseer is daar 3 vooraan en 'n 5 vooraan, dan sien jy nee, jy kan nie dit so doen nie. So as jy daar kyk, is dit 2, hierdie is 12 plus 10, gee vir 22, wat beteken jy moet 'n 11 vooraan wees, is dit reg? 12 plus 10 gee vir 22, ja. Maar maak net seker gou, ek het dit, nee, ek het dit hier verkeerd gedoen. Hier is nie, wag, wow, ek's verkeerd. Hier moes 'n 6 vooraan wees om mee te begin, hier moes 'n 5 vooraan gewees het, hier moes dan 2, 12 en 10 gewees het. So dan het jy 2 hier, het 'n 24 plus 'n 10 gee vir jou 34, so jy moet 'n 17 vooraan wees. Okay, goed. Spoedtoets. Ja, nee, ons is op papier, dus ek het geen huiswerk. Lucky you. Ek sê dit in julle lab, in die departement. Jy vergeet, die ene is op plek waar ons informele toetse doen is lewens en fisies. Okay. Geen ander vak nie. Okay. Juffrou, het juffrou hierdie die kort? Is die juffrou net te doen? Want ek het getraai, dit kry, ek het. Maar ek verstaan dit, so ons gaan nou kyk hoe... Ons gaan nou kyk hoe goed jy dit verstaan. Ek dink ek het rekord, ek het eerlik waar, toe ek hier uitloop die dag, het ek nie weer my laptop oopgemaak totdat ek ekstra klas gegee het nie. Okay, spoedtoets, vandag is die 10de. Okay. Goed, my eerste vraag aan jou is, as jy hierdie het, is hy 8 of 5? Is 'n 5. Dis 'n 5. Vra ek jou vir 2 punte. Voltooi en balanseer. Voltooi en balanseer. Net hierdie twee. Net nou 2, 5 punte. Sure, jy gaan ek uitskryf. George, hierdie is 'n toets. Maar ek kyk so op. Maar ruil dan sommer so lank. Sien, ek weet nie wat hierdie tweede ding is nie. Nou, jy moet self as ek kan. Ja, maar ek het my formules gaan leer. Sien, 100%. En ja, soos ek ken nie die formule om uit te skryf, ek weet alkaan is maal 2 plus 2, alkeen is net maal 2 en alkyn is maal 2 minus 2. Ek het dit net, want ek het aangeneem ek gaan dit moet ken as ek vir my hierdie op een en iets doen. Ek is trots op jou. Maar ek weet nie soos Wat is ek esters? verstaan nie, ek weet nie. Ek Sien, ken nie maar daai 2 2 2. As jy twyfel met die res is ek 2. Maar hoe is nee, ek weet nie wat ek ken dit nie. Propeen. Prop beteken 3. Ja, 1 beteken maal 2. Ja, soos ek het dit, juffrou, maar ek weet nie die C en H, ek ken nie daai lyn so. Sien, maar 2. C en H. Dis is dit nie so C N H B N. En as jy plus 2 of minus 2, dan kan jy nog 'n O2 by kry as jy ester kan toevoeg. Vir al die hoeke. Okay, is julle klaar? Wat sê jy? Ja, ek hoop hulle myne is ook reg. Dink dit is. Nou, sien jy dis op. Daar elkeen 5 punte, juffrou. Nee, die boonste een tel 2 punte, die onderste een tel 3 punte. Ja, okay. Oei. Jo, hierdie is 'n slegte hoofstuk. Ja, nee, magnetisme. Ek het dit gehaat. Daai regte Dis al wat jy met die doen. son en nie. Dat is so. Jy sien dit later hierdie jaar weer, maar dan raak ons so. Albei hande. Gangster signs. Ek raak dit nooit verstaan nie, nooit. Die kinders nou sê ook hulle verstaan nie. As ek hier, nee, So, ek sê nou die magneetveld so, dan kyk jy na die prentjie, dan probeer jy die draad van die prentjie volg en dan verloor jy die hele tyd. al wat ek onthou Sien, is ek X is of in of uit en O is of in of uit. Okay, ruil gaan met mekaar, ruil gaan met mekaar. Maar ja, Nee. Darts. Het ek dit met julle gedoen? Het ek dit? Nee, wat is daai? X is in, dot is uit. Ja. Wat is daai ander juffrou gehad met die soos haar groot hare? Mis nie. Juffrou, wat is dit? Sy is nog net 'n bos hare. Henriet Forster. O ja. En Driet. Sy mos daai Die juffrou die eerste keer daar weg is, toe loop almal. Kienan het gelos, alles het gelos. Ja, Daai het die juffrou die gelos. eerste keer daar weg is, los hulle almal. Ja, maar dit was oor die punte waarmee ek hulle gelos het. Nee, ja, niks. Dis niks met die juffrou. Maar dit was met daai, dit was net na Newton se wette en ek moet hoe weg het is. Ruil. Kyk, so jou punte hierso gaan vir hierdie ene gaan die punte vir die feit dat jy geskryf het koolstofdioksied en water, 'n punt. En dan 'n punt vir balansering, 'n punt. Jy het hom gelos. Okay? Dan die volgende ene gaan 'n punt vir jou reagense, 'n punt. 'n Punt vir jou produkte, 'n punt. En dan 'n punt vir balansering. Maar nee. Ja, ek is op by. Wat's fout, Owen? Nee, juffrou, ek verstaan net nie like hoekom daar 15 by die O2 en 2. Nee, 15 waar? Ja, jy kan eers ek kan Want hierdie kant is daar 10 maal met 2 gee vir jou 20 plus 10 gee vir jou 30. Dis afstig. So dan moet daai 15 wees. As jy nou water soos nee, soos Okay. soos ja, soos Kyk, nou graad 12, laat ek net gou vir julle 'n paar goed sê. Dis een van die redes hoekom ons toetse skryf, sodat jy weet hoe werk punte gee. Okay? Sê nou maar, jy is George en jy het nie idee om daar neer te skryf nie. Verstaan jy, jy kan nie jou N en jou H's en jou goed onthou nie. So jy weet nie lekker wat hier is nie, maar jy weet dit gee vir jou koolstofdioksied en water. Dan is jou pyltjie super belangrik. Jy kan nie net skryf koolstofdioksied en water nie. Okay? Jy moet wys dit gee vir jou koolstofdioksied en water. Okay, so as jy ergens 'n vergelyking het en jy weet net, sê nou maar die regterkant of jy weet net die linkerkant. So sê nou maar jy het net hierdie geweet. Okay, dan moet jy ook sê C3H6 plus O2 pyltjie. Dat die persoon kan weet, jy weet hierdie is een van die reagense en nie die produkte nie. As die pyltjie nie daar is nie, dan gee hulle vir jou 0 punte. Okay, goed, kan ek sien wie het 5 uit 5? Mooi, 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 mooi. 4, 3. Het jy 3, Lomai? Mooi. 2! Hoeveel het jy? Ja, ek het net besig om dat te check. Hoeveel het jy? Ja. 0! Sê maar niks. 0! Ek is nog besig met 2 1 en 2. Hoe die ding is, het jy niks neergeskryf nie? Dis spoedtoets vir jou. Ja! Die prop is nie 4 nie. Ja, ek kan slaan, ek sien jy Ek koop my kind, maar hierdie kan ek wyd weg. Ek ging net met daai tennis speel vandag. Jy bring die parel afspeel. Ek het daai parel. Ek weet ek het bang maar Shit. Ja. Jy bring net nie daai handjies hê. Ja, ek weet hom onthou, ons het onthou. My man wil nou hê ons moet die Nedbank Golf Challenge gaan kyk volgende jaar. Hoekom wil jy vrou nie dit gaan kyk? Jy vrou weet ek vlieg. Sodra as jy klaar is, dan gaan we hier dan gaan ons so Augusta Georgia Master. Ek weet jy gaan Stilbaai toe. Stilbaai? Jeffreysbaai? Nie om my ma gaan ek sien nie wat. Ja. Gaan jy ek weet nie. Nee, ek sport dis net omdat ek speel met gaan. Ja. Maar ek wil Augusta is daai die grootste golftoernooi. Ek dink is wat ons nou besig is om te kyk in die aande, nê. Nee. Dit begin van ja, juffrou het heel waarskynlik want hulle het al die highlights van die vorige jare en hulle begin vanaand. O nee, wanneer dan het ek iets anders Is dit gekyk. groen, alles groen. Mense met groen jackets. Juffrou gaan vanaand dit kyk. Ek kyk so. Baie mooi. Ja. Ja, lekker. Mooi ou. Mooi. So ek kyk. Okay, goed. So graad 12, né? Hoe laat is ons gister probeer? Ek dink is 10 voor wat ek al. Maar ek wil nou met julle gou begin om ou eksamenvraestelle te doen. Ek weet ons het nou nog nie die esterificasie reaksies klaar gemaak nie. Ons gaan dit vandag weer na skool doen en dan gaan ons ou vraestelle doen. Maar ek wil gaan met julle begin met ou eksamenvraestelle. Okay? So, ek sal gou my foto neem. So, wat ek wil hê ons moet doen. Wel ja, jy moet net daar sien. Skryf sommer op die agterkant van hom, want julle, ek het nou nie julle boeke vir julle gegee nie. Waar is dit nou? Hy het 'n maatjie vandag by die huis. Ek het eintlik 'n voltydse nanny, maar hy is hier by my. Okay, goed. Okay, so jy kan aanskryf November 2015. Wat nou? Wat? November 2015. Ek kan nie fokus nie, dit is lekker moeg is in my steke wat uitkom. Kyk. Vandag is die 10de April. O, hierdie bladsy is bladsy 47, nee? Ja, 47. Okay, goed, so hulle gee dit vir jou daar. Hulle sê die vloeidiagram hieronder toon twee organiese reaksies. Die letter P stel 'n organiese verbinding voor. Okay, goed, so. Kom ons kyk gou vinnig hier. Jy sien, hy begin met 'n alkohol, né? Nee? En hierdie reaksie wat hierdie kant toe gaan, sê hulle vir jou jy het 'n alkohol plus P gee vir jou Ethylpropanoaat. Okay, so ek wil gou hê jy moet daai gaan neerskryf onder op jou bladsy. Jy gaan skryf alkohol plus P gee ethylpropanoaat. Maar hier is ester. Esterifikasie. Okay. Goed, so as ons kyk na ethylpropanoaat, nee, dan moet jy sien, soos jy nog gesien het, dit is 'n ester. En in 'n ester het ons gesê hierdie ethyl ding kom van die alkohol af, en die propanoaat kom van die karboksielsuur af. Lyk dit vir jou klokkie? Okay. So as ek nou terugwerk hiernatoe, sien ek alkohol. Wat gaan die alkohol dan moet wees? Die alkohol gaan moet wees etanol. So wat gaan daai 'n verbinding P wees? P gaan kom van die karboksielsuur af, so dit moet propanosuur wees. Reaksie 1 is dan, wat is die naam van die reaksie 1? Esterifikasie. Esterifikasie of esterifikasie? Esterifikasie. Esterifikasie. Ja. Okay, watter reaksiekondisies het ons nodig vir esterifikasie? Reaksiekondisies is wat so goed moet ons bygooi. Jy het het gedoen in die eksperiment, jy moet mooi dink. Nee, so net dit oor koue water gegooi sodat hy kondenseer, sodat jy dit beter kan ruik, my kind. So jy het gekonsentreerde swaalsuur bygegooi. Wat was die funksie van die gekonsentreerde swaalsuur? En verwyder. So katalisator, verwyder water. Die ander ding wat ons moes doen is ons moes dit verhit, ons moes dit warm maak. Okay. Baie beter die kwartaal, die jaar as kwartaal. Geen kwartaal is useless. Okay, kom ons kyk hierdie ene. Dis net in die lig. Ethanol. Okay, en dan gaan hy na alkeen toe. Ethanol gaan na alkeen toe. So kom ons kyk gou hoe lyk ethanol nou weer. Et beteken 2 met 'n ol. En dan sê hy gaan na alkeen toe. Hy sê nie watter alkeen nie. Maar watter alkeen dink ons? Etheen. Nee, want hoe die hel gaan jy van 2 koolstof na 3 koolstof toe? Okay, so ons dink hy moet gaan na etheen toe. Hoe lyk etheen nou weer? So lyk etheen. So watter soort reaksie moet reaksie 2 wees? As jy gaan van enkelbindings na dubbelbindings. As jy goeders verwyder, as jy goeders eliminasie. Watter soort eliminasie? Ek moet nou nie hardop sê nie. Dink gou mooi. Watter soort eliminasie? Wat het ons verwyder van hierdie ding na daai ding? Ons moet verwyder het daai en ons moet verwyder een van daai goeders. Daai is H2O. What do you call it if you eliminate H2O? Dehydrasie. Dehydrasie. Wat in hierdie wêreld het ons nodig vir die eliminasie, dehydrasie proses? Okay, dink gou, jy wil goed eliminate. So jy moet cutthroat wees, jy moet hom wegvreet, wegbrand. Ek het hierdie soos 300 000 keer gister gesê. So jy het, ek het jou gesê, as ek sê waterstof, dan sê jy platinum. Waterstof, platinum, waterstof, platinum. As ek sê water, dan sê jy swaalsuur. Water, swaalsuur, water, swaalsuur. Nee? So jy het verseker gekonsentreerde swaalsuur nodig, want hy verwyder die water. Hy is die karretjie waarin water wegry. En jy het hitte nodig. Is hierdie dieselfde wat ons doen met daai ander tabel dingetjie wat ons net alles skryf voor die vraag? Okay. Nee. Jy weet ek is lui. Ek gaan niks doen as ek nie hoef nie. Dit is... Wat sê jy? So alles wat ek doen, moet jy doen. Ek sal niks vir julle sê om goeders te doen as dit nie is. Okay. So nou het ons alles gaan uitfigure. Ons dink. 5 minute sê vir jou, jy het hierso 5 minute gespaar. Okay? Goed, dan sê hulle gee die struktuurformule van die funksionele groep van ethylpropanoat. Maak dit ons terug hierop. Ja. Struktuurformule is jou al die dingetjies wys van die funksionele groep. So nie van die hele ding nie, net van die funksionele groep van wat? Van ethylpropanoat. Nou ons het gesê ethylpropanoat is 'n ester. So hulle vra vir jou, wat is die funksionele groep van 'n ester? En dit is C-O-O-C. So. Jy wys die bindings, maar jy sit geen H's, geen ander O's, geen ander C's. Sal dit verkeerd is as ons daai H's is? Ja, want dan beteken dit metielmetanoat. Hulle vra net daar. So dis hoe jy hom teken. Met die streepies, maar niks verder. Net die funksie. Nou vra hulle vir jou, gee die, wanneer laas het jy 'n naaldekoker gesien? Okay. Hoe lekker naald. Dis raai groen is. Dragonfly. Daar's ons sien nou Jy sal nie so in die swembad nie. Ja. Okay. Okay, dan vra hulle vir jou, gee die naam van verbinding P, waar is P? Daar is hy propanosuur. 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 Volgende een. Reaksie 2. Vind die teenwoordigheid van 'n suurkatalisator en dit te plaas. Ons is reg. Skryf neer die tipe reaksie waarvan reaksie 2 voorbeeld is. Nou hier die twee keuses. Jy kan of skryf eliminasie of jy kan skryf dehydrasie. Ek nou weet nie nooit wat om te sê nie as jy. Nee, sê nou maar hulle sê vir jou, watter soort eliminasie reaksies, dan moet jy definitief sê dehydrasie. Maar omdat hulle sê watter reaksie, kan jy kies eliminasie of dehydrasie. Maak saak. Ons gaan met kans op wat jy verkeerd is. So eliminasie, moet ons net 'n hakie sê dehydrasie. Ja. Hulle werk altyd die eerste een, as jy meer as een antwoord gee. Ja, maar as hulle spesifiek vir die eliminasie, Ja. dehydrasie soek, dan kan hulle mos nog steeds Ja. dehydrasie maak. Kyk, nou vra hulle, skryf die naam of formule, as jy kies het, van die suurkatalisator. Ons het gesê dit is. Nou moet jy kan net nie skryf swaelsuur. Jy moet sê gekonsentreerde swaelsuur. Okay, dis belangrik dat jy daar onderskeid vir hulle tref. Gekonsentreerde swaelsuur. Maar jy kan nie mos net H2SO4 skryf. Ja, maar skryf jy gekonsentreerde H2SO4. Jy mag skryf of swawelsuur of swaelsuur. S-W-A-E-L. Swawelsuur. Ek spel dit swawel, maar net omdat ek dit een keer so gesien het. Spel dit vlak. Okay, goed. Volgende. Skryf neer die struktuurformule van die alkeen. Daar is die alkeen, ons moet gaan teken. Jy gaan hierdie keer nou net al jou H's gaan teken. Want hulle soek van die hele. Hulle vra nie van die funksionele groep nie, hulle vra van die hele besigheid. Alkeen. Okay. Kan ek dit nou nog moeiliker maak? Hierdie was nie eens moeilik gewees nie. Hæ? Of was dit? Okay, ek wil hê hierdie is Junie 2017 en ek wil hê julle moet vir my Ek is van groot space. Al wat jy vir my gaan doen is jy gaan vir my hierdie diagram gaan teken. Skryf daar net Junie 2017, dan gaan teken jy die diagram. Hele ding. Ja, maar ja. Soos wat dit daar is. Ag, ek dink hulle wil nie nog spasie mors met spasie langs aan. Ai. Hier lyk. Okay, bietjie meer complicated. Maar juffrou Marx het vir jou gesê jy mag nie stres nie, so jy gaan nie stres nie. Okay? Kom ons ontleed wat ons hierso doen. Okay? Hulle jy sien, hulle almal begin van hierdie ding af. Nou, probeer jy jou klaar uit te vang hierso. Want jy kan nog dink daar en daar is 'n sytjie. Dis nie. Daar is langs hierdie kant. Sien jy hom? Daar is ons 3 in hom, so dis proop. Daar's enkelbindings aan. Nou sien jy op die tweede een en op die tweede ene is daar suikettings, nê? So hierdie ding is 2 bromo 2 metiel propaan. Hoekom het ek eers die bromo geskryf? Want in die alfabet is B voor M. Aan watter homoloë reeks behoort hy? Alkane, haloalkane. Kan jy sien dis klomp enkelbindings? OK. Nou het ek twee tipe reaksies hier. Kom ons kyk na reaksie 1. Hulle sê vir jou, jy gaan na 'n alkohol toe. Jy gaan na 'n alkohol toe. Hoe kan jy van hierdie ding na alkohol toe gaan as jy hierdie ding verwyder mos, nê? Nee? En jy sit daar 'n OH in, dan is dit 'n alkohol. So watter soort reaksie sal dit wees? Ja, so met iets anders. Substitusie. Uitruiling praat ons eintlik van iets anders. So ek kan nie Okay. uitruiling Nee. Substitusie reaksie en hidrolise. Hidrolise. Ek is daar is net twee reaksies. Hidrolise. Hydrolysis, hidrolise klink soos water, né? So haal 'n broom uit en sit water in. Okay, vir so 'n tipe ding kort jy bietjie energie, né? Maar nie baie nie, wil nie eliminate nie, net bietjie energie. Okay? So ons sê hierso matige hitte. En watter stof gaan veroorsaak dat ons 'n OH gaan kry? Want hier 'n alkohol kort mos nou 'n OH. Wat? Water of okay. So kom ons gaan gou terug. Of 'n sterk basis. KOH. Natriumhidroksied, kaliumhidroksied, lithium. Hierso. So jy kan of gebruik 'n sterk basis opgelos in water met matige hitte of slegs water. Sien jy hom? Okay. So enige een van die twee sal hier van toepassing wees. Waar is ek nou? Sjoe. Okay. So matige hitte of jy gaan nodig hê sê nou maar natriumhidroksied maar opgelos in water of water. Hulle mag dalk 'n vraag vra, jy weet dat jy albei moet ken. Dan wat gaan jy hierso kry eintlik? Jy gaan kry 1, 2, 3 met daai C en dan daar sit jou O en jou H. Sien jy hom? Maar is dit natriumhidroksied wat ons by daai een Of kaliumhidroksied of ja, enige. Okay. Goed, en dan is dit wat jy gaan kry, né? Nee? Jogg, ons kan nou hier diep in hierdie ding gaan. Wat is hierdie ding se naam? Hy sal wees 2-metielpropan 2-ol. Watter tipe alkohol is dit? Primêr, sekondêr of tersiêr? Tersiêr. Van die koolstof aan gebind aan die OH is gebind aan 1, 2, 3 ander koolstowwe. Okay. Nou sê hulle, jy vat hierdie alkohol met gekonsentreerde swaalsuur, sterk swaalsuur, wat hy vreet weg. Eliminasie. Wat vreet hy weg? Hy vreet die water weg. So eliminasie, so dan sê hulle vir jy kry verbinding B wat 'n alkeen is. En dit maak dan nou sin vir ons, want hy het weggevreet. Nou wil ek gou gaan kyk hoe sou hy hom weggevreet het. Nee, kom ons kyk gou. Jy het gehad C, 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 C. Daai OH is definitief weggevreet. Nee? Nou waar gaan my dubbelbinding gesit? Kom ons kyk gou. Hierso was 3 waterstowwe, daar's 3 waterstowwe, daar's 3 waterstowwe. Wat sê Zaitsev se reël? Die koolstof met die minste waterstowwe. Maar hulle almal het evenveel. So dit maak nie saak waar jy jou dubbelbinding gaan sit nie. So ek gaan hom sommer net hier op die eerste een sit, want hoekom nie? Okay. Maar kyk gou hier, nou sê hulle vir jou, in plaas van hierdie lang roete gaan na die alkeen toe, kon jy ook net straight van hier af soontoe gegaan het. Okay? So ons kon van hier af hiernatoe gegaan het. Wat moet ons dan verwyder het? Ons daai verwyder het en een van daai goeders verwyder het. Om te gaan van enkelbindings na dubbelbindings. Watter soort reaksie is reaksie 2 dan? Eliminasiereaksie. Wat het ons geëliminate? En? So dan gaan dit wees dihydrohalogenering. Dihydrohalogenering. Dit is 'n water en 'n halogen. Waterstof. Ja, waterstof. En hierdie een was gewees dehydrasie, sorry. Sy naam word dan in mekaar gedruk. Okay, ons sal aangaan.